Omdat ek nou werk in televisie, dit voel dit soms soos werk, maar gelukkig is ek lief daarvoor as ek TV kyk. So jy kyk met so 'n bietjie van 'n ander oog. Maar ek kan met soveel warmte terugkyk na hoe alles begin het. TV was nog altyd amper 'n oorlosie. As kind het jy Moomin of Brak en Jan gekyk en daarna was dit badtyd en dan is dit gesinstyd en eettyd, wat saam met sonkring gegaan het. Daar was ook 'n tyd wat 'n produksie deur Jans Rautenbach byvoorbeeld, iets soos Broer Mati het vir jou daai sin van werklikheid gegee waar jy vir die eerste keer iemand soos Simon Breiners op TV kon sien wat lyk soos jy, maar ook die hartseer van die tyd aan jou kon weerspieël, maar jy doen dit met soveel trots. So TV het vir my nog altyd 'n sin van beide werklikheid en fantasie kon bymekaar bring.